Ons het die pas afgelope week Hemelvaart gevier en ek het toe vir 'n paar kinders gevra, wat is die doel en die funksie van Hemelvaart? En die meeste het reg geantwoord. Hulle het gesê Jesus Christus het opgevaar hemel toe sodat ons deur ons geloof ook 'n plek in die hemel kan hê wat hy vir ons voorberei het. En toe is dit amper of Charles Spurgeon se woorde vir my die hemele letterlik oopmaak. Want hy sê, "A little bit of faith will get you into heaven, but great faith will bring heaven to earth." Wat sê hy? Hy sê eintlik dat ons deur ons doen en late in die geloof God se koninkryk hier op aarde kan laat deurbreek. Hoor maar bietjie hoe bid ek en jy in die Onse Vader. Laat u koninkryk kom. En dit is nie net 'n heenwysing na die toekoms eendag nie, maar is hier en nou. Ons sê in daai selfde gebed, laat u wil geskied, soos in die hemel nou ook, so ook op die aarde. En hoe gebeur dit? Deur my en deur jou. Ons is die instrumente in God se hand wat hy gebruik om sy koninkryk sigbaar te laat word. Galasiërs 5, met die oog op eerskomende Sondag wat Pinkstersondag is, waar ons die uitstorting van die Heilige Gees vier, sê die volgende: Laat jou gedrag deur die Gees bepaal word. Deur die leiding van die Heilige Gees sal ons deur ons geloof se doen en late God se koninkryk hier op aarde sigbaar laat word. Ek en jy moet in die geloof dink en doen. Want dan bring ons God se koninkryk nader. Hier op aarde, hier en nou. Onthou vandag, geloof is nie net daar om eendag in die koninkryk te kom nie, maar my en jou geloof is nou daar om God se koninkryk nou hier te laat kom. Mag ek en jy deur ons geloofsoptrede God se koninkryk sigbaar maak in die wêreld. Nee, sigbaar in my, deur my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, koning oor die groot heelal, dankie dat ons mag weet dat U ons as instrumente in U hand gebruik. Here, help ons dat ons deur die leiding van U Heilige Gees in die geloof sal dink en doen, 'n verskil sal maak in mense se lewens sodat hulle U koninkryk kan begin sien en saam met ons opgewonde kan wees. Here, help ons dat ons nie altyd net van U sal vra nie, maar dat ons partykeer net sal aanmeld vir diens in U hand. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, like, deel hierdie evangelie, want so versprei ons ook die koninkryk. En so is jy ook besig, al is dit iets kleins, met koninkrykswerk. Tot 'n volgende keer.